Echelon insetsel, die word aan jou gebring deur Deloitte. Vir innoverende denke en degelijke strategische beplanning gaan naar Deloitte. Moneyweb, wat verantwoordelijk is voor RSG geldsaken, doen tans potgooie reeks oor sake en ander prominente figure in die financiële omgeving. Die gesprekke getiteld oor Echelon word volledig in video en klankformaat op die Moneyweb webtuisters geplaas. Om naar die klankgreep te luisteren, ga naar www.moneyweb.co.za. Om naar die video te kijken, ga naar youtube.com voor een tuskunstrip Moneyweb. Ons gas in hierdie hoor Echelon gesprek, wat op dinsdag 12 februari 2013 opgenomen is, is Anton Botha, voorzitter van die JSE genoteerde Wukile Property Fund, wat ook in Namibië genoteerd is. En Anton is ook nie uitvoerende directeur van African Rainbow Minerals, Sanlam en die JSE, as ook een raadslid van die Universiteit van Pretoria. Anton, goeiedag en welkom bij RSG Geldsake in Moneyweb. Goeiemiddag, Andries. Benevens die posities wat ek nou genoem het, is daar ook nog heel partij andere posities wat je bekleed. Buitenstaanders wonder soms hoe sakeleiers as jy dit regkrooi om soveel hooi op die vark te hanteer. Andries, dis nie regtig so baie nie, want ek is een nie uitvoerende directeur in al daardie gevalle. So die netto effek voorbereiding en die bywoon van vergaderings neem my so 4,5 maanden per jaar van my tyd op. En tussenin het ek en een paar van my vennote beleggingsmaatskappy waar ons dan ons tyd spandeer om in aandele te belê. Jy is daar van die Kaapse kant af, eintlik van Kaapstad en eintlik meer spesifiek daar van Stellenbosch Somersuidwesse kant af. Dis heeltemal reg, ja. Wat is die redes, Anton, dat sakelui dikwels by soveel instanties betrokken raak? Wel, wanneer jy nie uitvoerende directeursposisie vat, is het baie moeilik om een enkele directeur bij enkele plek te wees. Daar is een groot kruisbestuiving wat plaasvind tussen die verskillende maatskappye. Vroeger jare was dit baie groter. My eerste aanstelling vroeger 80's was ek alternatief vir Ted Pavitt, die dan voorzitter van Genkor, en hy was op 37 genoteerde rade. Ek dink nie, dit is moontlik gedoen en sinvol nie. Ek kan nie meer as die 5 hanteer wat jy genoem het nie, maar daar is een paar mense wat meer as dit hanteer. So jy moet op meer as 1 wees, so 3 tot 5 so ek as die meest optimale beskryf, want jy leer by die 1 en jy draad het oor aan die volgende maatskappij. Dit moet een belevenis wees, die instanties, die maatskappij is een activiteite wat jy betrokken is, dus strek oor een wye front. Ja, ek het, my achtergrond is tweeledig, ek kom uit Genkor uit, so ek het een mynwese achtergrond, en ek was die beleggingshoof van Genkor, so ek het een financiële achtergrond. So jy sal sien, al die elemente, behalwe die Universiteit van Pretoria, is mynbou en finansies gekoppel, specifiek beleggings gekoppel. Die universiteit is een persoonlijke geskiednis wat ek maar net voortsit daar. Voor ons meer oor die lewe van Anton Botha praat, vertel vir luisteraars van Wukile Property Fund, waarvan jy tans die nie uitvoerende voorsitter is? Wukile is saamgestel ongeveer 8 jaar gelede, deur 'n klompie entrepreneurs, en Sanlam het ook op daardie stadium groot portefeulje daarin gesit. So hulle het omtrent 25-30% van die maatskappy gehad op daardie stadium. En die klomp het toe onafhankelike persoon gesoek vir voorsitter, en ek was toe gevra om daardie post te vat, so ek is nou so 7-8 jaar daar so. Ons eerste bestuurende directeur Gerrit van Sail het saam met die pad geloop tot verlede jaar. Ons het baie goed gedoen, ons het, was een van die best presterende van die fondse. Ek dink daar is 2 kleiner fondsies wat beter as ons presteer het. Maar ons is een medium grote fonds. Ons het tans eiendomme van so 8 miljard rand. Is dit hoofsaaklik commerciële eiendom? Ons eiendomme val in die gewone 3 kategorieë. Ons grootste deel is kleinhandel, hoofsaaklik kleinhandelcentrums. Ons het dan kantore en fabrieke, kantore so bietjie groter as die fabrieke gedeelte. Wat nie baie verskil van die meeste van die groter eiendomstrust op die beurs. Nou kom ons verskuif die gesprek dan nou hierna
Anton Botha. Vertel vir die luisteraars, groot geword, skool gegaan? Ek het groot geword en skool gegaan in Brakpan, daarna by die Universiteit van Pretoria gestudeer, een kort draai by SO gemaakt, in bemarking, wat my graad was destijds in bemarking, en Weermacht onderbreking gehad, en daarna van 1981 af het ek by Gencor begin werk as 'n beleggingsontleder. Ek het omtrent die middel van die dekade die hoof geword van beleggings van Gencor, en toe Derek Keyes daar kom, het hy besluit dat die concept dat die beleggings afdeling van Gencor, Gembel destijds bestuur, is nie reg nie, ons moet in Gembel ingaan, so dat het my toe die my werk het nie verander nie, ek het een ander titel gekry as hoof van Gembel, wat een groot genoteerde beleggingstrust was op die stadium, gegaan, en in 93 het ons heeltemal bande met Gencor verbreek, as gevolg van die ontbondeling van Gencor destijds. Ons het die maatskapie, het te groot geword in die middel 90s, ons het om toe kleiner gemaakt en Gensec genoteer. Gensec was een beleggingsbank nie, een beleggingstrust nie. Die weer het baie goed gedoen en baie groot geword, van omtrent 1 miljard rand in 1995 tot so amper 10 miljard rand, ons was toe in die top 40 gewees in 2000, en Sanlam het ons toe oorgeneem, heeltemal oorgeneem, hulle was op die stadium reeds 50% aandeelhouer met, en ons het Sanlam se batebestuur besit op die stadium. En daarna het ek toe nou maar beginne om 'n nie uitvoerende direkteur te word. Die Derek Keyes wat jy nou verwys het in die Gencor, as ek reg onthou, het hy later minister van Finansies geword. Dis reg, ja. Hy was 'n besondere insiggewende mens om voor om mee saam te werk en my baie geleer. Ek gaan nou met jou praat oor jou passie vir die beleggingswereld. Ek wil daarom nog 'n woord of twee inkry oor Vukile Property Fund. Jou passie vir die eiendomswereld, waar kom dit vandaan? Ek is eindelijk nie een eiendomskundige op enige manier nie, en ek het nie veel persoonlike eiendoms, huis en sulke goedjies, maar ek is nie een eiendomsbeleggersman nie. Die eiendomstrust is basies 'n ding wat tussen die eiendomme en die beleggers staan. En ek verstaan die finansiering en die beleggers gesienings baie meer. En ek dink dat ek bedra op daai kant meer by as wat ek bydra op die spesifieke eiendomme. Maar na 8 jaar het ek daarom geleer wat maak 'n goeie eiendomme, wat maak het nie. En dit gaan af oor, is die gebou vol met goeie langtermyn huurders? Dis 'n goeie eiendom. Maak nie saak waar hy is en hoe hy lyk nie. Ek wil juist vir jou vraag, die eiendomswereld is 'n wereld van fyntrap. Jy het vir ons die resept gegeef van hoe jy moet wees om te werk. Wat is die slaggate wat die mens maklik in beland daar? In die eiendomswereld is jou grootste gevaar dat jou gebou gaan leegstaan. Want een leeg gebou of een gebou met een huurder wat nie kan betaal nie, is nie eintlik 'n bate nie. So jy moet dit vermy. Nou, dit word in die fondse, soos Vukile, deur diversifikasie hoofsaaklik beheer. Ons het maar altyd hier en daar eiendom wat 'n probleem optel. Ek kan miskien een voorbeeld noem, die Randburg Mall. Toe ons daar die ding gekoop het, was hy baie swak. Daar was niemand in die kantore nie, en die winkelsentrum was baie swak vir hier. Ons het gewerk saam met die huurders, die checkers is in die Shoprite verander ensovoorts. Vandag is dit ons mees waardevolle gebou. Ons spandeer nou 200 miljoen of so iets op hierdie ding om hom nog beter te maak. Dit is 'n baie ou gebou, maar hy is nou baie goed. So wat het julle gedoen? Ek dink daar's baie mense daar buite wat sal graag wil weet, wat doen julle onder sulke omstandighede om 'n ding te maak werk wat nie werk? Jy moet kyk, wat is die werklike mark waarin hierdie ding kan opereer? In die geval van die Randburg winkelsentrum en Torinkie, was dit een plek gewees toe hy gebou is waar die mense van die omgewing kom middag ete eet en so aan, en aand eet is, en daar was fliks en so aan. Hierdie mark het heeltemal verander, dit is reg by die taxi staanplek en so voort. So, deur die type huurders te verander, so dat jy die mark wat daar is aanspreek, en die mol heeltemal vol geword en is hy groot in aanvraag. Die toringblokkie vir dieselfde rede het
het mense afgeskrik, want hulle het gesê, maar ons kan nie, jy weet, in hierdie omgeving wil ons mense nie kom bly en so nie. Ons het hierdie reuse parkeerruimte gehad, die parkeerruimte, ons het een gedeelte afgeskort net vir die kantoorblok en nou was het een baie gemakkelijke plek en al die kantoor is ook verhuur. Anton, ten die tyd weet ons nou dat jy het een passie vir die beleggingswereld. Vertel vir ons van die passie, wat inspireer jou in daardie richting? Wat gee jou vir die aptyd vir die beleggingsomgeving? Die specifieke gedeelte van beleggings wat vir my interessant is, is aandele. En ek is een baie sceptiese ou oor beleggings, alhoewel ek self een beleggingsbestuurder is, miskien is dit ook hoe ek sceptisch is. So my vertrekpunt is dat aandele gee vir jou een opbrengs bokant wat jy in rente kan verwag van tussen, kom en sê 4% en 6%. En dan as jy een goeie waardebelegger is, wat werkelijk dit toepas, dan kan jy een verdere 3% tot 4% bokant dit vat. As jy dit oor een lang tydperk vat, dan is dit een verskrikkelijk winsgevende bedrijf. Dis maar wat Buffett en al die, wat kom uit die Graham Dodd era uit. So vir my gaan dit maar, dit is iets wat ek probeer altyd bereik, is om daar die extra boe die 5% of 6% aandeelpremie op portofilies daar te stel. Jou beleggingsgeskiedenis, beroepse geskiedenis, kom so ver terug soos die dae wat jy beleggingsbestuurder by Gencor gewees het. Vandag steeds by Sanlam betrokke, by die JSS, soos wat ons vroeger genoem het. Net kortliks, as jy moet kyk na die beleggingsomgeving, soos wat jy nou om in die 80er jare beleef het, en soos wat hy vandag lyk in die wereld van globalisering, wat staan uit vir jou as baie groot verskille? Wat die hoofverskil vir 'n persoon in Suid-Afrika is, dat ons het hierdie draconiese valutabeheer gehad in die 80s. En so ons het byvoorbeeld by Gencor fantastiese kontantvloei uit die goudmyn portefeulje gehad. Iewester moet jy dit belê. Ons het laterhand, dit was beter om het deur die beleggings afdeling te belê as om elke keer nog een soort van een nywerheidsmaatskappy te koop en so. Vandag is die wereld oop vir jou as een beleggingsbestuurder. So ons privaat beleggingsmaatskappy belê enige plek in die wereld. So die hele wereld is oop, jy kan 'n ander gehalte kry, jy kan jou portefeulje baie meer gebalanceerd saamstel. Dit is vir my baie meer indrukwekkend. Die nadeel van toe tot vandag is dat wêreldwyd, dit is nie net 'n Suid-Afrikaanse kritiek nie, word ons toegegooi deur regulatoriese rompslomp. En die finansiële krisis van 2008 het hierdie tsunami van meer en meer regulasie, wat na my mening niks beter resultate gaan lewer nie, net toegeneem. So die beleggings, die kostestrukture binne beleggingsmaatskappye het dramatisch opgegaan en gaan nog verder opgaan. Net soos in die bankwese, as gevolg van die wêreldekonomiese krisis en die nagevolge daarvan. Wat is dit wat in die beleggingsomgeving vir jou, soos wat jy daar is, vandag opgewonde maak? Wel, ek dink dat tans lê die waarde in die grootmaatskappye van die eerste wêreld. Die ontwikkelde wêreld het baie goeie loopie gehad, en natuurlik die groei daar is baie beter as in die ander. Maar die ander het goedkoop geword. En vooral waar ek nou opgewonde oor is vandag, is die groot internationale Amerikaanse en Europese en tot 'n mate Japanese maatskappye. Hierdie mense het reeds 30-40% van hulle besighede in die ontwikkelende markte. Hulle maak nog 10-15% van hulle winste in die ontwikkelende markte, party van hulle maak nog verliese daar. Maar hulle is daar, hulle ken die formule, hoe om daar te opereer, ensovoorts, en hulle is goedkoop teenoor enige van die soortgelyke maatskappye wat byvoorbeeld nou net in Indië of in China of so sou optree. So daar dink ek is baie groot geleenthede. Is daar bepaalde aspekte van die beleggingsomgewing, soos wat hy nou is, riskant, onvoorspelbaar, wat jou tot groot versigtigheid stem? Ek dink dat rentekoerse wêreldwyd, insluitende Suid-Afrika, en ek moet dit sê, al is ons in hoër as die res van die wêreld, is op 'n totale onhoubare laaf vlak. As gevolg van die geldskepping deur die sentrale banke. Ek weet nie hoe dit gaan uitspeel nie, as ek geweet het, sou ek 'n verskrikkelike rykman geword het, wanneer dit uitspeel. Maar die gevaar om nou op 'n groot skaal in rentekoerse te wees, is
baie groot, en ongelukkig is, as jy kyk na die verspreiding van mensense bates, het allemaal nou heeltemal te veel van hierdie goed. So ek sou waarsku teen rentekoers, vooral staatseffekte van die eerste wereld. Ek dink dit is onhoudbaar duur. En as een mens nou kyk na die beleggingsomgeving, ek het gesê, dit is riskant, dit is onvoorspelbaar. Waar sien jy bijvoorbeeld vandag waarde, behalwe vir wat jy nou al reeds genoem het, baas, mens nou kyk nou hier in Suid-Afrika, die JSE, waar sien jy nog waarde? Ons sit met soveel prysvlakke van aandele wat op rekord prysvlakke is. Ongelukkig het, die JSE het fantastisch gedoen, trek enige grafiek teen oor die ander markte en die selfde geld eenheid, en jy sal sien die JSE het fantastisch gedoen. Dit beteken dat een groot deel van ons mark relatief duur is, na my mening, relatief tot die wereld, dat is ook makkelijk om te bereken. Daar is twee areas wat vir my goedkoop lyk, op die oomblik, maar hulle is baie onzeker. Die eerste is natuurlijk mynwese, waarvan ek nie niks weet nie. Die probleem met mynwese is dat dit is baie onzeker, maar die myne moet werk, en een of ander tyd moet die huidige winsgewendheid, vat platinum, wat op die oomblik amper niks wins maak nie, moet groot wins te maak, want die wereld het die ding nodig. So daarie, vir een langtermijn belegger, sien ek waarde daar, maar dit is, daar is hoë volatiliteit, hoë risiko. Die andere een is die constructiebedrijf in Suid-Afrika. Ons kan nie die verskrikkelijke groot beplande staatsuitgawes op infrastructuur spandeer, as ons nie die constructiebedrijf, die groot constructiemaatskappye, baie meer winsgewend kry nie. Dit kan net nie gebeur nie. So vir die ekonomie om te kan groei, moet die constructiemaatskappye goed doen, en jy kan maar kyk, hulle verhandel teen 20% of so, van wat hulle op die hoogtepunt verhandel het. So, dis die twee areas wat vir my meer aantreklik lyk. Jy kom in die jare van Gencor betrokke in die mynbedrijf, jy is nie uitvoerende voorzitter van African Rainbow, of liever een nie uitvoerende directeur by African Rainbow Minerals. In die afgelopen maande gaan die Suid-Afrikaanse mynbedrijf of beduidende prominente sektore gaan door bitter troebel waters. Is jy opgewonde hoopvol dat dit nou met die tyd dalk op die kort medium termijn wel uitgesorteer word, dat ons weer in bestendiger waters sal kan vaar? Wel, ek dink ons is tans in die swakste posisie wat ek in my loopbaan gesien het in mynbou in Suid-Afrika, vir verskeie redes wat goed gepubliseer is. Die gewoonlik, wanneer mense daai posisie is, dan begin allemaal sy realisme beter in skop. Wat moet jy doen om hierdie ding nou recht te stel? En byvoorbeeld, ek kan nie in hierdie onderuit ingaan, wat doen die mynboumaatskappye nie, maar mechanisatie is net al wat jy kan doen in dit, so die mechanisatie gaan opkom. Die prysvlakke van goed soos platinum en so, en sal moet opgaan, om hierdie weer recht te maak. So, dit is hierdie, ons is tans op een slechte plek, en ek dink ons kan nog slechter gaan, maar as ek 5 jaar of so van hier af kyk, dan dink ek vir die meeste minerale in Suid-Afrika, gaan ons op een baie beter plek wees as vandag. Die tyd, die raak ongelukkig min, hier so Anton. Terug na Bukile Property Fund, toekomstplanne, waarin is hy op pad? Ons nieuwe uitvoerende hoof, Lawrence Rapp, is nou so in sy tweede jaar by ons, en die doelwit wat ons vir hom gestel het, is om die ding uit te bou. Nie so seer om marginaal uit te bou, nie, maar werklik uit te bou. So, as ek daarna kyk, behoort ons, en as ons suksesvol is in ons planne, behoort ons een van die groot 5 of so uiteindelik te wees na dekade of halve dekade verder aan. En in die selfde tyd, dink ek, ons opbrengste sal kompeterend bly met die mark waarin ons beweeg. So, ons sal met ander woorde jou wat nieuwe en nieuwer en groter eiendomme aanskaf. En dan Anton Botha se planne, beleggingsman nog steeds, betrokke by groot maatskappye op die oomblik, waarin hier vandaan? Andries, dit is nou maar so, dat ek is nou al so 11 jaar in hierdie posisie, en ek sien geen rede om het te verander nie. Solank die maatskappye my nog daar wil hees, sal ek graag daar wil wees, maar as hulle ophou, sal ek by my portofielietjie gaan sitte bestuur aan Stellenbosch. Anton, baie dankie dat jy kom kuier het by RSG.
geldsake, ook bij Moneyweb. Dit was heerlijk om samen met jou te praten. Ek is jammer, die tijd die is ongelukkig nou verstreken, maar het was heerlijk geweest. Dank je voor die waardevolle inlichting en die oorsig wat je voor ons gegeven van jouw loopbaan, die beleggingswereld en ook van Bukile Property. Baie dankie, Andries. Dit was Anton Botha, voorzitter van die JSE genoteerde Bukile Property Fund, wat ook in Namibië genoteerd is. En Anton is ook nie uitvoerende directeur van African Rainbow Minerals, Sanlam en die JSE, as ook raadslid van die Universiteit van Pretoria. En die hoër echelon insetsel, die sal jou gebring door Deloitte. Vir innoverende denken en degelijke strategische beplanning, gaan naar Deloitte.